Môre graad 5. Welkom by Adries Kinderkwartel 2 se tweede les. Voordat ons begin, gaan ons net eers 'n bietjie hersiening doen en jy kan dit self gaan opsoek in jou handboek. Jy moet vir my asb. gaan kyk, wat is 'n simbool? En kan jy onthou wat is 'n syoonsig en kan jy onthou wat is 'n plan oorsig? Kyk of jy hierdie vragies kan antwoord. Nou kom ons by simbole en sleutels. Nou soos julle weet, simbole is baie duidelike en eenvoudige tekens of letters. Nou ons gebruik simbole omdat hulle klein is en daarom kan meer inligting op die kaart gewys word, soos die voorbeeld hieronder. Hier is vir jou 'n ordentlike voorbeeld van hoe 'n sleutel lyk. As daar 'n paar simbole bymekaar gesit word, staan dit bekend as 'n sleutel. Weerens, dis nie sleutel waarmee jy 'n huis oopsluit nie. Hier is 'n mooi voorbeeld wat jy kan kyk daarna in die hoekie van die kaart langs Botswana word die sleutel vir jou oomkring. Dit nou, is baie belangrik. Onthou jy moet kaarttekens presies teken. As 'n boom 'n pink blommetjie op as simbool het, dan moet jy die pink blommetjie ook byteken. Natuurlike kenmerke kom in kleur. Byvoorbeeld, as 'n boom groen is, moet jy dit ook groen maak. As die boom blou is, moet jy dit blou maak. Jy moet die simbool presies oorteken soos dit op die sleutel of op die kaart lyk. Nou, volgende is mensgemaakte kenmerke. Dit kom in swart of grys. Mensgemaakte kenmerke is enige iets wat nie natuurlik voorkom nie, soos geboue, strate, baie ensovoorts. Voordat ons aangaan, wil ek graag hê jy moet 'n oefening doen op rolwerkpapier en dit is in verband met simbole. Nou as jy kyk op bladsy 43 in jou handboek, is daar aktiwiteit 2.1 en bo dit is 'n kaart met 'n sleutel. Soos die ene wat hier op jou skuiwe is. Ek wil hê jy moet daai volgende oefening doen. Ek het die vrae vir jou. As jy nie jou handboek by jou het nie, het ek die vrae vir jou op die volgende skyfie gesit. Goed, nou as jy op jou kaart kyk en jy kyk na jou aktiwiteit 2.1 op bladsy 43, sal jy daar die vragies sien. Ek gaan die vragies saam so met jou deur. A, se teken die simbole wat die volgende voorstel: bome, heining, 'n sokkerveld en klaskommers. So wat ek wil hê jy moet doen is jy moet eers net vir my jou vinger op bome sit. Enige bome wat jy daar kan sien. En jy sit jou ander vinger op die bome in die sleutel. Dit is presies die volgende daai simbole wat hulle van praat wat jy moet oorteken. En dan doen jy dieselfde met Heining, Sokerveld en Klaskamers. Jy sal sien dat Klaskamers het nou verskillende nommers. Jy kan eenig een van hulle teken. Goed, dan kyk ons by B. Hoeveel klaskamers is daar in hierdie skool? So al wat jy nou moet gaan doen is jy moet dit gaan tel. Dit is baie maklike werk. Dan kyk jy na C. Watter vertrek is langs die hoofse kantoor? Kyk op jou sleutel, kyk op jou kaart en dan kan jy jou antwoord afskryf. Dan kyk ons na D. Teken jou eie simbool om 'n kraan aan te toon. So nou wat ek wil hê is jy moet 'n blokkie trek, kom ons sê 3 cm uh kant toe en drie lyntjies af. En binne dit, binne die blokkie wat jy geteken het, moet jy nou jou eie simbool teken vir 'n kraan. Let wel, dit is jou eie simbool. So jy kan 'n waterdruppel teken, jy kan 'n kraan van die bokant af teken van plan oorsig af. Jy kan enigiets teken. En langsaan dit moet jy net vir my skryf dit is 'n kraan. Let wel dat jy in jou eksamen 'n soortgelyke vraag kan kry. Daar's hy. Nou kom ons by jou volgende stukkie wat ons bietjie gaan hersiening oor doen. Jy het in jou vorige kwartaal so bietjie aan die provinsies geraak en nou gaan ons bietjie meer in diepte daarna kyk. Nou dalk en jy sien op skyfie 10 is dit provinsies, buurstate en hoofstede. Nou ek het op die volgende skyfie het ons dit vir jou mooi uiteengesit en ordentlik uitmekaar uitgehaal, maar skyfie 10 is sodat jy maklik dit kan leer. Dit lyk vereens deurmekaar, maar sodra jy verstaan, sal dit baie makliker wees. Nou Susie kan sien, ek het dit genommer daar vir jou 1 2 3 4 5 6 7 8 en 9. En dan het ek vir jou in blou woorde bygeskryf. Soos jy sal sien, is nommer 1 is Niels, nommer 2 is Wessie, nommer 3 is Osie, nommer 4 is Kan, nommer 5 is Vry, nommer 6 is Mar, nommer 7 is Gert, nommer 8 is Nog en nommer 9 is Lekkerder. Nou hierdie is 'n reimpie hoe ek die vorige graad 4's al geleer het om dit makliker vir hulle te maak om dit onthou. So jy kan vir jouself sê Neels, Vessie, Osie kan vry, maar Gert nog lekkerder. Right. Dit is maar net 'n ou reimpie wat bietjie uh, snaaks is sodat jy dit maklik kan onthou. Dan moet jy ook weet wat is die name. Jy moet nie net die reimpie kan onthou nie, maar jy moet daarom kan onthou Neels is Noord-Kaap en Vessie is Wes-Kaap. So gaan jy ook moet onthou wat is die hoofstede se name in hierdie provinsies, byvoorbeeld Kimberley en Kaapstad en Bisho en so aan. Jy gaan ook die buurstate moet ken. Namibia, Botswana, Zimbabwe, Mosambik, Swaziland en Lesotho. En dan moet jy ook onthou dat daar 'n buurstaat binne ons land is. Wie van julle sal kan onthou wat dit is? Mm, ja 'n bietjie te help, hy is tussen KwaZulu-Natal, Vrystaat en die Ooskaap. Onthou, daai is ook 'n eksamenvragie. Jy moet ook dan weet waar is watter oseaan, watter oseaan is aan die ooskus en watter oseaan is aan die weskus. Nou kyk ons na alfanumeriese rydnetverwysing. Right Soos jy kan sien op bladsy 48 is dit waar dit gaan begin en jy kan daai deurlees. Maar verder verduidelik ek vir jou hier wat op my skyfies aangaan. Nou alfa verwys na die letters van die alfabet A B C D E tot by Z. En numeries verwys na die getalle 1 2 3 4 tot in ewigheid. So Dit maak dit vir jou maklik as ons hoor alfanumeries, weet jy, dit het te doen met die alfabet en dit het te doen met getalle. Jy kan ons kyk, as jy 'n ryidnet oor 'n kaart sit, sal jy kan sien dit lyk soos hierdie kaart. Nou, die letters en die nommers wat ons van gepraat het, kan bo aan die kaart kom of dit kan aan die linkerkant van die kaart kom. En dit maak nie saak of die letters bo is en of die nommers bo is nie. Jy moet net altyd onthou dat jy van die linkerkant af werk. Jy werk eers met die breëte grond. So as jy nou 'n voorbeeld van sal vat, waar is nou in Engels? Waar is die postkantoor? Waar is die poskantoor? Sal jy sê dit is in 2D. Dit maak dit net maklik om plekke op 'n kaart op te spoor. Wanneer ons 'n ruitenet gebruik, kan ons 'n plek op die kaart 'n verwysing gee deur die letter en die nommer te gebruik van die blokkie waar die simbool lê. Jy sal altyd eers die breëtegraad skryf, byvoorbeeld dit kan B3 wees of 3B. Hier kan jy sien is twee fotootjies vir jou wat ek ingesit het. Hier verskil hy daar met die breëtegraad. Die by die boonste kaart, sal jy sien 1, 2, 3 en 4 is aan die kant. En by die onderste kaart sal jy sien A B C D E is aan die kant. So daar, as ek vir jou 'n voorbeeld kan gee, waar is die driehoek by die boonste kaart? Sal dit wees by 1 D? En as ek vir jou 'n voorbeeld kan gee by die tweede kaart en ek vra vir jou waar is die ster? Sal jy vir my kan sê dit is by B2. Nou gaan ons 'n regnet oefening doen. Ja, kan jou handboek oopmaak op bladsy 48 en kykie daarna aktiwiteit 3.1. Nou maak jou handboek oop en luister mooi terwyl ek vir jou verduidelik. Nou vraag 1 sê daarso: Waar sal jy die skat op hierdie eiland kry? Wat is die posisie van die ruitnetverwysing vir die skat? So as ek dit vir jou sou vra en ek toets sou ek vir jou vra: Wat is die ruitnetverwysing van die skat? So dan sit jy jou vinger op die skat. Nee, hy gaan kant toe en hy sien hy is in B. 'n Ryetjie. Sit jy weer jou vinger op die skat en jy gaan op en jy sien hy's in 3 3 stukkend lomp. So dan weet jy jou antwoord is in B3. En let wel, dit is nie 3B nie. As jy vir my skryf 3B, dan merk ek dit weer verkeerd. Nou wat sal jy kry? Jou volgende vraag sê wat sal jy in die ryet net verwys en A1 kry? en dan sit jy vir my jou vinger op A en jou ander vinger op 1 en jy bring hulle na mekaar toe. En dan sien jy jy kry 'n skip wat sink. Goed. Dan vraag 3, wat sal jy in C2 kry? Dan sit jy jou vinger op C en jou vinger op 2 en jy bring hulle na mekaar toe en dan sien jy daar is eintlik maar nik, dis net bome. So dan kan jy vir my skryf bome. Nou raai, so dit is eintlik heel wat maklik. Nou as jy aan die einde van jou Rydnet se oefening, ja, ek wil hê jy moet nou net aktiwiteit 3.2 op jou eie doen en dan het ek vir jou nog 'n dokument wat jy ook op rolbewerkpapier kan doen. Let wel dat jy asb lief hierdie bladsye van jou bymekaar moet hou, nie laat vrommel nie. Jy moet netjies werk en ons sal dit in die skrif plak sodra ons weer by die skool is.